Toe gee die prinses vir die padda 'n lekker groot vlieg om te eet. Bly stil, Matthewusie. En toe tannie liewe heksie. En toe die padda die vlieg eet, verander hy woeps in 'n prins. Ooh. Die prinses was baie verras. Vir wat lag jy so, Matthewus? Matthewus hou ook van die storie van die paddaprins. Ja, hy ken dit, want Karel het dit ook vir ons gelees. En nou lees tannie liewe heksie dit vir ons. Nee, ek sê dit uit my kop uit. Die boek se lettertjies maak my deurmekaar. Ooh, tannie liewe heksie is darm slim. Ek wil nog 'n storie hoor. Nee, kwaai babetjie. Ek moet jou nou huis toe vat, anders raas jou boetie. Tannie liewe heksie, kyk daai padda. Ons gaan hom vang. Goed, kwaai babetjie, maar ons moet gou maak. Hy is niks bang nie. Ander padda sou al lank al weggehol het. Weggespring het. Paddas kan nie hardloop nie. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van spring. Tannie liewe heksie, sê nou hy's 'n paddaprins soos in die storie. Ai, o, Kom ons gee vir hom 'n vlieg, dan kyk ons wat gebeur toe. Ek sien niks vliege nie. Ek ook nie. Ons kan by my huis 'n vlieg gaan vang. As ek die heuningpot uithaal, dan kom hulle altyd. O, dis 'n goeie plan, tannie liewe heksie. Kom ons vat die padda saam. Ai, ai, Op ons gaan. ai, ai. Ai, kwaai babetjie, hoekom het jy hom gelos? Ek het hom nie gelos nie. Hy het tussen my vingers uitgekruip. Dis darem baie swaar om vliee te vang. Wat is hier aan die gang? Ai, o, Hallo boetie. Jy moes al lank al by die huis gewees het. Ons was op pad huis toe, boetie. toe kry ons 'n padda. Ja. Wat soek die padda op die kombuistafel? Ons vang vir hom vliege. Wat? Ons wil kyk of hy 'n paddaprins is. Vang julle tog nie vliee met julle hande nie? Ja, maar dis baie moeilik, kwaadjie. Lavinia Heks, jy behoort jou te skaam. Vliee is vuil en hulle bring kieme. Maar die prinses in die storie Luister jy, jy sal ook alles doen wat Heksie vir jou sê. Kom nou dadelik huis toe. Ek sal môre weer kom, tannie liewe heksie. O nee, jy sal nie. Ek wil glad nie hê jy moet weer moet Heksie speel nie. Oh nee, O, sis, boetie. kwaadjie. Oh, nee, Ons maar- speel altyd so lekker. Hy kan nie met iemand speel wat paddas op kombuistafel sit en hom leer om vliee te vang nie. Toe kom nou, ons moet loop. Jy moet nou maar hier bly. Ek sukkel al 3 dae met jou en jy word nie 'n prins nie. Hallo heksie, wat maak jy? Hallo Blom. Ek het die para in die rivier kom sit. Is dit die een waaroor kwaadjie so kwaad is? Ja. Hy het vir 3 dae vliege geëet, maar hy bly 'n para. Ai heksie, dan het jy regtig vliee gevang soos kwaadjie gesê het. Is nie. Ek en Kwaai Babetjie het daardie dag net een gevang. Die ander het die para self gevang. Ja, 'n mens moenie met vliee speel nie. Hulle bring kieme en siektes. Hoe moes ek geweet het? Nou wil Kwaadjie nie meer hê Kwaai Babetjie moet met my speel nie. Dis omdat jy hom verkeerde goed leer, heksie. Is nie. Ons het net gemaak soos die storie sê. Maar dis ook verkeerd. Die prinses het die paddaprins gesoen. Sy het nie vir hom 'n vlieg gegee nie. Niemand sê my nooit niks nie. Niemand sê jou ooit iets nie. Dis wat ek sê. O, Heksie, ek het so bly ek het jou gekry. Wat wil jy met my maak, Noenie? Kwaadjie het my gestuur om jou te soek. Hoekom kom soek hy nie self nie? Hy kan nie van die huis af weggaan nie, want klein Kwaadjie is te siek. Is dit van die vliege? Ja, jong, ek het gehoor jy en klein Kwaadjie vang so vliee. Mens kan sommer sien julle weet niks van gesondheidsleer nie. Wat is dit? Ek weet nie van groot woorde nie. Gesondheidsleer sê vir mens om jou hande te was en om nie met vliee te speel nie. Wat bekeerd lê Kwaadjie nou nie? Ek weet nie, maar hy is baie siek. En Kwaadjie het gesê ek sy moet dadelik kom. Haai, o. Ek is bly jy het gekom, Heksie. Het die vliege hom siek gemaak? Nee, ek glo nie. Dokter Spytjie Kabouter sê hy dink klein Kwaadjie se hart is seer. Wat maak hy? Hy lê al 3 dae so en roep na jou. Tannie liewe Heksie. Jo, kwaai babetjie, hier is ek. Ai, hallo tannie liewe Heksie. Jy by my kom speel? Ja. Sy het by jou kom speel. Haai, dan is jy nie meer kwaad nie, kwaadjie. Wat help dit om kwaad te wees? Maar julle los die vliee uit. Ons sal nooit weer met vliee speel nie, né? Nee, die storie was buitendien verkeerd. Die prinses het nooit vir die padda 'n vlieg gegee nie. Hoe het hy dan 'n prins geword? Sy het hom 'n soentjie gegee. O, tannie liewe Heksie, ons moet weer daardie padda As vang. julle en dan- weer met die storie van die paddaprins gaan begin, dan moet Heksie loop. Toe maar, ou kwaadjie, ons sal aan 'n ander storie dink. Watter storie, tannie liewe Heksie? Die storie van Krullebol en die 3 krokodille.